Na vandag se gesprek, liewe vriende, sou ek bitter graag wou hê dat ons een ding onder die knie sal kry oor die karakter van God. En dit is dat God die een is wat vir ons stry. Letterlik staan daar in die Hebreëse teks, hy is ons banier. 'n Vreemde uitdrukking wat ek nou mooi sal verduidelik. Goeiemôre. Ek is Dominee Leon Volsman hier van die NG Gemeente Highfields en het is vir my lekker om weer saam met julle hier in ons sitkamer gesprek 'n bietjie saam te kuier. Die stryd wat die Israeliete gehad het toe hulle deur die woestyn getrek het na die beloofde land, was nie, soos die Engelsman sou sê, plain sailing. Daar was allerhande ander volke wat alles in hulle vermoë sou doen om Israel onder te kry, wat hulle as 'n bedreiging beleef het. En so was dit ook met die Amalekiete. En die teks wat ek gaan lees, een vers, het te doen juis met 'n stryd wat Israel teen die Amalekiete gevoer het. Die teks wat ek wil lees is Eksodus 18. Julle kan gerus gaan lees. Die opskrif van die gedeelte in vers 8 is Oorlog teen Amalek. En dan in vers 15 word die volgende gesê. Nou is die stryd voltooi. Moses het 'n altaar gebou en dit genoem: Die Here gee my die oorwinning. Letterlik staan daar: Die Here is my banier. Die Here is my banier. Verder het Moses gesê: Dit is die gedenkteken vir die oorwinning wat die Here gee. Die Here voer oorlog teen Amalek van geslag tot geslag. Die Here voer oorlog, nie Israel nie. Die Here voer oorlog. Ons is baie gelukkig om op die oomblik in Suid-Afrika 'n absolute titaniese stryd te ervaar en beleef tussen die Springbokke en ons aardsvyande, die All Blacks. Hulle is sekerlik by verre ons grootste teestanders. As ons kan kies om teen enige span te speel in die wêreld, dan sal dit waarskynlik altyd die All Blacks wees. En ek dink daardie gevoel is wederkerig. As die All Blacks 'n keuse het, dan sou hulle ook altyd teen ons wou speel. Een van die uitstaande kenmerke van die wedstryde waarin die All Blacks altyd betrokke is, is dat voor die wedstryd hulle die haka doen. Die oorlogskreet as ware. Maar hierdie oorlogskreet, vriende, is baie meer as maar net die aankondiging van 'n stryd, van 'n oorlog, van 'n gebeurtenis wat gaan plaasvind. Dit gee identiteit. Ons weet as die haka gedoen is, dat dit nie enige ander span is nie, maar dat dit die All Blacks is. Dit onderskei hulle van enige ander span op aarde. Daar is geen ander span wat iets het wat naby aan die haka kom nie. En is met groot trots, met groot trots, dat hierdie span, die All Blacks, die haka keer op keer op keer doen. En soms boesem dit 'n stuk vrees in by die teenstanders. Ander kere weer gee dit vir die teestanders net daai ekstra woema om te sê, Ons gaan julle oorwin. Nou, in die ou nabye ooste, waarin hierdie teks homself wat ons gelees het hom afspeel, het die strydende partye se weermagte, leere, altyd 'n groot banier gehad, 'n vlag gehad. En dit was 'n werklike vlag. En dit was 'n simbool van hulle identiteit. Dit het vir die ander volk gesê, ons is die Amalekiete. Ons is, wie ook al dit is. Was 'n simbool van identiteit, soos die HK 'n simbool van identiteit vir die All Blacks is. Maar daar waar die banier was, was ook die plek waar die strydende partye bymekaar sou kom. En veral die leer van die een wie se vlag dit was. En van daar af is die stryd gevoer. Uiteindelik was dit ook baie keer gebruik as 'n teken van die oorwinning, indien daar ooit 'n oorwinning dan sou plaasvind. Sonder so 'n banier was so 'n weermag verlore en ongeorganiseerd. Hulle sou nie weet waarom by mekaar te kom nie, hulle sou nie weet wie hulle aanvoer nie, hulle sou nie weet teen wie hulle eintlik moet veg nie. Dit was maar een van daai simbole wat ononderhandelbaar was om uiteindelik 'n suksesvolle stryd teen 'n vyand te kon veg. Maar in Israel, soos ons so dikwels al agtergekom het, was dinge anders. Hulle het nie 'n fisiese banier gehad nie. Hulle het nie 'n vlag gehad nie. God self was hulle banier. Lees ons hier in hoofstuk 17 vers 15. Hulle het nie 'n vlag nodig gehad nie, het hulle geglo. Jahwe was die standaard. Jahwe was die vlag. Jahwe was die banier waaronder hulle die geveg geveg het, die stryd gestry het. En hulle het geweet dat Jahwe die banier is, want tot op daardie punt het Jahwe oor en oor en oor en oor aan hulle bewys dat hy die een is wat vir hulle voorgaan. So wanneer hier gepraat word dat Jahwe die banier is, die vlag is, dan is dit metafories gebruik. Wanneer ons die teksgedeelte deurlees, dan kom ons agter dat die stryd tussen die Amalekiete en die Israeliete 'n felle stryd was. Moses hou die staf van God in die lig, daardie staf waarmee hy die Rooi See oopgekloof het. Maar elke keer as hy moeg geraak het en die staf gesak het, dan het die Amalekiete die oorhand begine kry. Maar as die staf in die lug was, dan het Israel die oorhand oor die Amalekiete gekry. Uiteindelik het hulle, die Israeliete, die stryd gewen. Die staf was simbolies van God se krag en teenwoordigheid by Israel in die stryd. En na die stryd en na die oorwinning wat Israel behaal het, bou Moses 'n altaar as 'n gedenkteken. 'n Gedenkteken om te sê hier het iets gebeur wat buite ons beheer was. Hier het iets gebeur wat ons op ons eie nooit sou kon regkry. En dan verklaar hy dat dit die ware banier, dat die ware banier nie 'n vlag is nie, maar God self. Jahwe is die banier. Ons leef nie meer as moderne mense, behalwe as ons regtig oorlog teen iemand voer, daagliks op slagvelde nie, waar ons lewens letterlik daarvan afhang. Maar ons lewens is tog vol Amalekiete, stres en druk, finansiële stres, werksdruk, wat partykeer regtig 'n mens amper wil onderkry. Gesondheids-Amalekiete. Daai Amalekiete wat so van binne af jou liggaam aftakel en siek maak en moeg maak. Daardie Amalekiete wat lei tot verslawings aan drank, aan dwelms, wat lei tot allerlei versoekings oor ons pad. Ek is getroud met daai mooi, jong, seksie dametjie by die werk. Verhoudingskonflikte tussen huweliksmaats, tussen ouers en kinders, tussen vriende, tussen geloofsgenote in 'n kerk. Baie keer beleef ons ook 'n geestelike stryd. Ek is so diep in die moeilikheid dat ek begin wonder en twyfel in wie God is en of God omgee en of God nog my liefhet. Weet jy, dan is die versoeking baie groot, vriende, dat ons hierdie stryd teen die Amalekiete van ons lewe in ons eie hande wil neem. Dat ons ons eie oplossings vir hierdie probleem wat ons eie Amalekiet sou kon noem, wil uitsorteer. Dat ons die gemors onder beheer wil kry. My ervaring is, ek maak net uiteindelik 'n groter gemors daarvan. Dis soos wanneer die hand sak met die staf van God daarin, wanneer Moses in die stryd teen die Amalekiete is. Wanneer ek beheer oor my probleem probeer vat sonder God, is dit soos die staf wat sak, en dan begin die Amalekiet wat my lewe bedreig, die oorhand dikwels oor my kry. Dalk het dit tyd geword om alles in die hande van die Here oor te gee. En ek weet dis nie maklik nie. Ons wil graag die oorwinning self behaal. Ons wil graag die oplossing self uitdink en self implementeer en self. Maar die een ding wat Eksodus 17 vers 15 en 16 vir my leer, is wie God is en wie God graag in my lewe wil wees. By wyse van spreuke wil ek sê, God wil my en jou haka in ons stryd teen die lewensprobleme, die Amalekiete, die uitdagings van ons bestaan wees. Hy wil ons banier wees. Hy wil die bron van ons oorwinning wees. En vriende, die pragtige van die verhaal van Israel en die Amalekiete was tot toe God Israel se banier was, het hulle die Amalekiete oorwin. Dalk is dit nie so 'n slegte idee om God ons banier te maak hier vandaan verder nie. Dalk moet hy ons HK by wyse van spreuke wees in die stryd van die lewe. Kom ons bid saam. Dankie Here. Dankie dat ons weet U is ons banier. Ek weet ons leef nie altyd so nie. Ons wil self ons eie probleme oplos, ons eie oplossings vind. Maar ons kan nie. Kom wees U by wyse van spreuke ons haak, ons banier, wat die stryd teen die Amalekiete van ons lewe voer, sodat ons ook 'n altaar kan oprig wat getuig daarvan. U is ons banier. U is die oorwinning. Amen. Baie dankie vriende, dankie vir die lekker kuier en mag julle 'n geseënde week hê. Tot ons volgende week weer lekker saam kuier. Totsiens.